Shalom, kostbare kijkers. Sit jij vandaag in jouw handen en jouw haren, omdat jij so toegegooi is met schuld en je weet niet of daar lig in die tunnel is en of jij uit je skuld uit gaan kom nie? Wel, ek wil vir julle sê, daar is hoop. Wilkou gaan vandaag met ons gesels hoe die Heere vir hom gewys het hoe om uit skuld te kom. Wilkou, baie welkom. Dankie vir jou tijd, ek waardeer. Sê vir my, as jy jouself kan beskryf as 'n karakter in die Bybel, sê jy dit is Josef. Nou, hoekom juist Josef? Ja, ek dink dit is Josef vir die rede dat ek 'n visie gekry het by die Heere, of 'n droom, net soos hy. Maar na die droom, voor het gerealiseer het, of voor het in werking getree het, moes ek eers 'n hele paar toetse skryf. Hy het in die tronk gesit, gelukkig was ek nou nie in die tronk nie, maar ek moes definitief deur 'n paar struikelbokke of hindernisse kom, om my droom te leef. Ja. Of dit wat God in my hart geplaas het, althans. So ek dink dit is maar die beste antwoord, ja. Ook, jy het vir my vertel dat jy weet hoe dit voel om baie te hê en jy weet hoe dit voel om niks te hê nie. Nou vertel vir my, hoekom mens op daai punt dat jy baie het en dan skielik niks meer het nie? Ja, swak besluite. Ek het, vir my was dit geestelik gewees. Daar is 'n story in die Bybel wat die ryk jong man na Jesus toe gekom het. Toe sê, Here, ek doen hierdie. Ek dink ek dien u, maar wat kom ek kort? En toe sê Jesus vir hom, gaan weg, of gaan jy en verkoop al jou besittings, dan kom jy terug en dan volg jy my. So ek dink in my geval was dit dat besittings 'n te hoë plek in my lewe gehad het. Dit was te hoog op my prioriteitslys. Okay. En vir daai rede, om by my hart uit te kon kom, moes ek my besittings neerlê, of my aardse besittings, om God regtig te dien. Nou, ek sê nie, dis die geval met allemaal nie, ja. Of met elke persoon nie, maar ek dink, as daar iets is, of ek weet, as daar iets is wat jy prioritiseer bo God, dan gaan jy dit moet groet as jy regtig intiem met hom wil leef. Nou, hoe het jy dit gedoen, toe jy nou op daai punt gekom het, want jy het 'n intieme verhouding met hom gesoek, ja. En toe moes jy die besluit gemaak het, jy het dit op die tafel gaan sit. Ek dink, ja, ek sou dit nie self kon doen nie, om eerlik te wees. Ek dink ek is baie lief vir luxury, ek is baie lief vir gerief, so ek sou dit nie self kon doen nie, maar ek het gebid, ek het vir die Here gesê, Here, ek wil regtig u dien, ek wil regtig intiem met u leef, ek wil 'n diep verhouding met u hê. Wat kom ek kort, baie soos die ryk jong man, wat moet ek doen? En ek dink God weet dat ek het nie sou kon self gaan verkoop nie. So toe het ek 'n vriend gehad wat my gesê het, sit alles op 'n tafel, op 'n offertafel jou hele lewe, en bid, dis gevaarlike gebed, en ek noem dit die gevaarlike gebed ook in die boek. Ek het gebid en gesê, Here, hier is ons alles, al my besittings alles, dis alles wie ek is en wat ek het. Dit wat tussen my en u staan, ek gee u die reg, kom in my lewe in en vat dit. Ek glo God is 'n gentleman, hy gaan homself nie op jou afforceer nie. Ja, natuurlik. Nee. So ja, ek het alles op die offertafel neergelê, en ek het nie gedink, dit wat hy gevat het, staan tussen my en hom nie. Want ek dink as ek geweet het, sou ek het nie gedoen het nie, of nie wou doen nie. So ek het nie gedoen nie, ek het dit neergelê, en die Here het gesnoei, dit wat hy moes snoei. Nou, wanneer ons sê, ons vertrou op die Here, sê jy dit is 'n gedagte, of dit is 'n besluit, 'n hartlike besluit? Hoekom sal jy so sê? Ons sê dit te maklik, ons sê dit te vinnig. Dit is maklik om te sê, ek vertrou die Here, want dit is die regte ding om te sê, en dit klink goed, veral in die kerkkringe. Maar daar is 'n verskil, jy weet, tussen vertrou jy die Here, of vertrou jy hom regtig. So, ek dink dit is dieper as net 'n woorde, ek dink dit is 'n hartsaak, ek dink dit is 'n opoffering. Want daar gaan 'n tyd in jou lewe kom, wat jy gaan moet kies, tussen wat ook al vir jou belangrik is, en die Here, en dit gaan vertroue verg, baie soos Petrus wat uit die boot uit moes klim, hy wou op die water loop, saam met Jesus, maar hy moes vertrou, dit is maklik om sê, Here, ek vertrou u, dit is 'n ander ding om uit die boot uit te klim, en op water te probeer loop. Ja, want dit is al gemakzone, ja. Om in een gemakzone te wees, en so, ek stem ook saam met jou, waar jy sê, ons sê altyd, die Here is ons versorger, as ek het nou in Engels kan sê, he's our provider, ja. Maar dan sit jy toch jou hoop, en jou vertroue in dit wat jy het, en in jou finansies, ja. So as die Here nie deurkom nie, dan, dis ok, Here, ek het 'n backup. En dit is ja. Wat ons baie keer in ons lewe, en dit is wanneer jy dan nou eindelijk net sê, jy ja. Vertrou die Here, maar jy weet, jy het nou eindelijk daai aardse backup. Ja. En, Wilkou, jy het nou 'n boek geskryf, in hierdie tyd het die Here vir jou gesê, jy moet 'n boek skryf. Hoe het daarop neergekom?
Ja, dit is een hele, jy sê in hierdie tyd, maar in hierdie tyd beteken een paar jaar, nee. Ja. Ek het een aand op die bed gelê. Ek het een harde dag gehad, ek het besigheid gedoen, dit was een wille dag, en ek het in luxury geleef, ek het goed gedoen, financieel gesproken, en ek was ongelukkig, ek was negatief, daar was een leemte in my lewe. Ek het die Here gedien, ek was lief vir hom, ek nie baie, ek meen, ek wil amper seker nie sonde gedoen nie, maar dit is ook nie die waarheid nie, ja. Maar jy weet, ek was lief vir die Here, en ek was kerk toe gegaan, en al die regte dinge gedoen. Maar ek leen die aand in die bed, en ek dink, ja, wat is dit? Wat is daar een paar miljoen extra my rekening is? Wat beteken dit? Dit gaan niks verander nie. Intern nie. En ek het met die Here gepraat, ek wil sê, Here, daar's 'n beter plek waar ek kan leef, een plek van vrede, een plek sonder moord, een plek van sonder vroeg opstaan en laat gaan slaap om met moeite bestaan te maak. Hoekom los jy my hier? Dit is baie mense se vraag vandag. Ek wil eerder in die hemel wees as wat hier op aarde. Ja. Wat het die Here vir jou gesê toe jy dit vir hom vra? Hy los jou hier vir 'n spesifieke rede. Die Here het vir my gesê dat die dag as jou doel gedien is, dan gaan ek jou kom haal. So hy los jou hier tussen al hierdie die mekaar spul vir 'n spesifieke rede. En toe begin ek bid, ek vra Here, okay, ek weet nou ek is hier vir 'n doel. Wat is my doel? Wat is dit waarvoor U my geskep het? En ek het regtig begin tyd uitkoop en begin bid en vra en soek. En uit dit uit het die Here met my gepraat. En ek het besef, mense weet hoe met geld te werk nie. Ek sê nie, ek weet alles nie. Maar jy weet, ons is 12 jaar op skool, nie een keer hoor jy 'n woord hoe met geld te werk nie. Dis so waar, dis so so waar. Ek stem saam met jou daar. Die samelewing is gerig hoe meer te maak. Van klein tyd af hoor jy moet goeie punte kry op skool, sodat jy universiteit toe kan gaan, sodat jy graad het, want graad gaan vir jou sekuriteit bied. Jy kry mos nou 'n salaris. 'n Graad gaan vir jou sekuriteit bied, of sogenaamde sekuriteit, want jy het nou inkomste. Maar niemand leer vir jou wat om met die inkomste te doen nie. En ek het op 'n plek gekom waar ek geld begin verdien het, maar ek weet nie wat om met dit te doen nie. En toe begin ek kyk in die woord. En die Here het nogals baie te sê oor geld en besittings. In fact, as jy die hele Bybel deurlees van Genesis tot Openbaring, nou, Christendom is gebaseer op geloof, nee? Dis geloof. Van Genesis tot Openbaring gaan jy plus minus 500 verse kry, of skrifgedeeltes, wow, wat gaan oor geloof. 500, plus minus. Daar is oor die 2000, wat gaan oor geld en besittings. What? So die woord praat amper 4-5 keer meer oor geld, as oor geloof. En dit het my laat wonder. Dit, ja, hoekom is dit so belangrik? Hoekom druk die Here dit so uit die hele tyd? Hierso is iets wat ek moet weet. Absoluut. En toe begin ek die studie doen. En ja, dis hoe die boek tot stand gekom het. En jy het 4 dele in jou boek. Vertel vir ons hoe jou dele, hoe die Here dit op jou hart gelê het om dit in te rig. Ja, so die boek is ingedeel, soos jy sê, die eerste gedeelte is 'n fondasie. Ek lê 'n fondasie neer van geld. Wat is geld? Waar kom dit vandaan? Eienskappe van geld. Ek het 23 eienskappe van geld. En so, die een is eienskappe van geld. En as ek 'n voorbeeld mag noem, geld is nie 'n stuk papier nie. Geld is 'n gees wat toegedraai is en aangebied word in 'n stuk papier. So jy deel nie met die geld nie, jy deel met die gees agter die geld. Sure. Dis een eienskap. Ander eienskap is voordat geld is 'n vergrootglas. Mense dink as jy baie geld het, gaan jy verander. Geld verander die mense nie. Geld vergroot dit wat jy reeds is. As jy vrygewig is, gaan meer geld jou net meer vrygewig maak. Mense sê, as ek 'n miljoen rand verdien, sal ek maklik 100.000 weggee. Maar dis nie die waarheid nie. As jy nie 1.000 kan weggee uit 10.000 uit nie, dan gaan jy sukkel met die 100.000. So, eienskap is geld is 'n vergrootglas. So, die eerste is die fondasie. Gevare van geld, eienskap van geld. Die tweede gedeelte is meer filosofies. Ek praat oor jou identiteit. Wat se invloed jou identiteit op geld het, en daar is nogals baie. Ek praat uit my eie lewe uit, so die ander ene is jou denke. Wat se denke het jy, en hoe affekteer dit jou geldsake? So, ek praat daaroor. Die derde gedeelte is prakties. Mense wil weet, ek verdien 10, 20, 30.000 per maand, hoe deel ek my geld op? Hoe begroot ek? So, dis prakties. Ek begin by 'n finansiële plan, ek wys jou om 'n begroting op te stel, volgens die woord. So ja, praktiese maniere om met geld te werk, ook hoe om klein goedjies soos hoe om te spaar, hoe om jou lewensstandaard te verlaag, om uit skuld uit te kom. Daar's een hele hoofstuk wat gaan oor die 10 stappe om uit skuld uit te kom. So as jy 'n skuldvrye lewe wil leef, die tools is binne die boek. Dis die derde gedeelte. En dan die laaste gedeelte is geestelik. Ek kon nie hierdie boek skryf sonder om die geestelike gedeelte in te bring nie. Dit gaan oor my persoonlike reis van hoe ek gegaan het van die een ekonomie, die wêreldsinne, oor na Godse ekonomie. So vertel nou eers vir my, as jy nou praat van die wêreldse ekonomie en Godse ekonomie. Ek dink die mense verstaan daai deel nie. Vertel vir ons 'n bietjie meer daaroor.
Om een voorbeeld uit te leg. Die wereld sê, as jy meer wil hê, dan moet jy opgaar. Maak jou spaarrekening op, kry extra inkomste en hou. Dis as jy meer wil hê, sit in die rekening, bou op. God sê nee, as jy meer wil hê, gee. Dis 'n voorbeeld. So as jy sê gee, is dit dan waar die saai inkom? Ja, daar's ek sien saai en 'n tiende is 'n baie, as dit kom by kerk, is tiende 'n baie sensitiewe onderwerp. Maar wat is jou siening daaroor? In jou boek. Ja, koop die boek en lees dit. Ja, verbaarheid uitbring, nee. dis regtig 'n sensitiewe onderwerp. Want baie mense voel, ja, ek kan nie vir jou sê wat mense sê of hoe mense voel of, maar ek glo ons moet tiende gee. Nie uit omdat dit 'n wet is nie, maar omdat dit 'n offergawe is. Jy moet nie, en baie mense, ek sê baie mense, ek werk met mense finansieel gesproke, ek doen financial coaching en ons sal later daar praat, maar baie mense gee met die uitsluitlike doel om meer te kry, of hulle gee omdat hulle dink dit behaag God. Ons moet nie gee om meer te kry nie, ons moet gee omdat ons reeds het. Dis 'n offer, dis 'n dankoffer, om te sê, Here, dankie, iets vir my gegee, ek stel u, eerstens, first and foremost, ek sit die eerste in my finansies, en tweedens is dit 'n offer. So, dis tiende, en dan, ons kan later praat oor saai, want ek dink daar is 'n verskil. Dit is 'n groot verskil. Nou, wat is die beginsels, as iemand nou vandag na jou boodskap luister, en hulle sit in hierdie skuld, en hulle is vasgevang, en hulle weet nie, hoe gaan hulle uitkom nie, wat is die beginsels moet hulle in hulle lewe toepas, om onder die aardse ekonomie uit te beweeg, en in lyn te kom met die hemelse ekonomie? Hoe gaan hulle uit hulle skuld uitkom, as hulle daai beginsels toepas? Ja, dit is 'n stewige vraag wat jy my daar vra. En dit het nie 'n vinnige antwoord nie. Dit is 'n proses. Daar is geen quick fix nie, ek moet dit sê. Die mense met wie ek 'n pad stap, of wat 'n pad so met my stap, dit vat maande om jou finansiële prentjie om te draai. Jy kan nie vir 10 jaar geleef het soos wat jy wil, en dan ewe skielik besluit jy vandag, jy wil dit uitsorteer en môre is dit fine nie. Sure. So dis die eerste ding. Ek dink 'n ou moet dan begin besef wat die geestelike sy van geld is. Soos ek nou gesê het, geld is geestelik. Daar is wette. In die begin van die aarde het God wette in plek gesit. Die golwe mag net tot so ver gaan. Dis 'n natuurwet. Daar's 'n ander wet wat sê die steenbokkie lam net in 'n spesifieke tyd van die jaar. Dit kan nie verander nie. Dit is 'n natuurwet wat daar is. Daar's 'n ander wet, gravitasie. Nou, die wet vereis nie dat jy in hom glo voor hy in werking tree nie. As jy kry iemand wat sê nee, maar ek glo nie die wet van gravitasie nie. Okay, laat daai ou van 'n dak af gaan loop. 10 teen 1 gaan die aarde hom aantrek. Ja, nie afkoop, dit is net van selfsprekend. Dis 'n natuur, of jy die Here dien, en of jy hom nie dien nie, dis irrelevant. Gravitasie is 'n natuurwet. Net so is daar natuurwette, en dis in die woord. Daar's natuurwette, en die dinge is, ons weet nie van die goeders nie. Jy weet, soos om hier vergelyk nou weer te gebruik van gravitasie, ons loop op dakke rond, ons val, ons kry seer, ons breek ons bene, maar ons weet nie, ons ken nie die wette nie. So my boek lig die natuurwette van geld uit. So dis 'n ander ding, om in lyn te kom met daai wette. Ja, en dan so 'n paar praktiese goeders, leef uit 'n begroting uit. Ons kan later praat oor begroting as jy wil. Ja. Maar hoe om 'n begroting op te stel? Vertel vir ons, terwyl ons op die begroting afdeling is. Okay, so in die seminare wat ek aanbied, ek glo in die 70-10-10-10 beginsel. Okay, so verduidelik 'n bietjie 70-10-10-10. Ja, dis 'n goeie begin. Dis it's not set in stone. So, maar dis 'n goeie riglyn om vanaf te begin. 70% gebruik jy om vanaf te leef. Huur te betaal, kos te koop, die klas van goeders. 10% gee jy weg. Dis die tiende, soos ek het sien. Daar sê. So 10% gee jy weg. Aan die 10% gebruik jy om te spaar vir 'n emergency fund. Daar's 'n skrifgedeelte wat sê, gaan kyk na die muur, Lord, kyk na sy weë en word wys. Ja. Ek glo dis 'n goddelike beginsel om geld, as jy het, om dit bietjies weg te sit, want dan gaan 'n winterseisoen in jou lewe kom. Dis waar. En jy moet voorberei, die woord sê vir ons, so 10% gaan na die emergency fund toe, en dan die ander 10% gaan vir aktiewe kapitaal. Dis goed om geld een kant te hê as 'n geleentheid op jou pad kom. As jy 'n eiendom wil koop,
bijvoorbeeld, dan heb je deposito nodig, je hebt oordragkosten nodig, so dan is al, ek sien myself as, mense sien my as een auteur, wat ek ook is, ek het die boek geskryf, maar ek is eindelijk in my hart, een entrepreneur, en so ek is altyd reg vir een transaksie, iewers, ek is altyd met my oor op die grond, en kyk rond, waar kan ek betrokken raak, en daarvoor het die geld nodig, so ek dink, so dis 70, 10, 10, 10, dis wat op neerkom, ja. Absoluut, en dis een goeie beginsel daai. Ja, maar nou, die realiteit is nie allemaal kan begin op 70, 10, 10, 10, nie. So, dit gaan nie oor die bedrag nie, dit gaan oor die beginsel. Al begin jy op 97%, 1, 1, 1, begin het om geld een kant te sit, geld weg te gee en geld te spaar. Absoluut, ja. En dit begin iewers dat jy moet die keuse vandag maak en dit toepas in jou lewe. Dit is, soos jy sê, dit is een proces waardeur jy moet werk, maar as jy eers begin, as jy net eers daai besluit kan maak en dit begin toepas in jou lewe, gaan jy die verskil sien. Nou, jy het baie ondervinding, Wilco, jy help mense vandag ook om uit hulle skuld uit te kom en om begrotings op te stel. Vertel vir my bietjie meer oor wat jy nou doen, deur dit wat die Here jou gehelp het en vir jou gewys het wat om te doen en dat jy alles verloor het en om uit 2 miljoen, jy sê jy het uit 2 miljoen uitgekom in 18 maande. Ja. So, toe die besigheid vou, toe stap ek uit met niks behalwe die 2.2 miljoen rand se skuld. En daar is een skrif wat sê dat dit is die goddeloze wat leen en nie terugbetaal nie. So ek het gevoel daar is een verpligting op my om my skuld te laat betaal. So ek en my vrou het besluit ons wil klaar maak met skuld en ons gaan drastische stappen neem. En dit is die ding, as mense uit hulle financiële chaos wil uitkom, as jy in financiële verknorsing is, moet nie denk jy gaan aanhou kan leef soos wat jy leef en dinge gaan verander nie. Albert Einstein het gesê, dis die definitie van malligheid, nee. Om aan te doen wat jy doen en ander resultaat te verwag. Ek en my vrou het drastische stappen geneem, ons het ontslaag geraak van al ons luxuries, ons het self begin die skool goed was, ons het ons extra kar verkoop, ons het drastische stappen geneem, en ja, daar is een 10 stap plan wat ek in die boek geskryf het van, so as jy uit skuld uit wil kom, kan jy daar 10 stap plan volg, ons het dit gedoen, soos ek gesê, dit is nie een oornacht ding nie, maar dit het ons 18 maanden gevat, om 100% alles klaar te betaal. En dis is een ander gevoel daar, is toch ons een lekker gevoel. Absoluut, om skuldvry te wees. Ek dink dit is ons allemaal so begeerd om skuldvry te wees. En jy gaan sien vandag besighede, jou focus is ook op besighede. Ja, ek het 'n passie vir geld. Dit klink, ek weet nie of dit reg klink nie, maar jy moet my hart hoor. Ek hou van finansies, ek hou van om met dit te werk, ek hou van om financiële chaos te sien. Ja, want jy het vir die municipaliteit gewerk, jy het met hulle begroting, jy het met baie geld gewerk, so jy weet, jy ken daarom baie geld. Ja, ek het al met 2 biljoen rand gewerk, dis 'n begroting, maar ek het ook al met 'n paar cente gewerk, my eie budget. So, ek het al met baie gewerk en met niks en enig iets tussenin. Maar ja, ek hou van dit. Ek het een passie vir finansies. Ek het begin eerstens uit gehoorsaamheid aan die Here. Dis ook om die boekie is. Dit klink seker nou naas en christelik om te sê dat ek het gedoen het om mense te help. Dit gaan mense help, ek is 100% oortuig daarvan. Maar ek het dit gedoen eerstens om gehoorsaam te wees aan God. Absoluut. En uit dit uit glo ek, mense sal gehelp word. Maar ja, ek het begin met financial coaching, 1-op-1, persoonlik, soos klein begrotings om mense te help, hoe met geld werk, die ou verdien 10 of 20.000 'n maand, hoe leef jy, hoe survive jy, hoe gaan jy vooruit, hoe kom jy uit skuld uit met 10.000 rand 'n maand. So dis waar ek begin het, ek het begin seminare aanbied, om mense te leer, dis een voldag kursus, waar ek in diepte ingaan, hoe om met geld te werk op 'n Bybelse manier. Nou, ek sê nie, ek weet alles nie, asseblief, ek is nie een foonie of een guru nie. Maar jy het ondervinding? Ja, soos ek... En die Here het vir jou geopenbaar? Ja, soos ek jou gesê het, my pa het gesê, ek moet een dokter of een ding word, dan word ek maar een ding. Maar hierdie ding lees sy Bybel, en ek geloof waar die woord staan. So ja, dit het oorgeloop, uit my seminare uit, het besigheidseienaars my genader, en gesê, ek wil hierdie beginsels toepas in my besigheid. Ek het een sterk besigheid, maar die finansies is ongezond. Hoe krijg ek my finansies gezond? En toe ek begin consulteer. So, dit is ook een ding wat ek doe en baie geniet. Ek consulteer besighede en ek kom in en ek rik die ding een bykie reg, die finansies, en ons pas Bybelse beginsels toe in besigheid. Daar is nogals verskrikkelijk baie. En ja, dit is wat ek hou van. En die resultate is goed. Die terugvoering met jou kry is baie goed van die mense met wie jy pad stap. Ja, ek dink, daar is seker negatieve resultate, maar hulle bel my net. Maar ek het al positieve, die ding is, ek het nie hierdie goeders uit my duim uitgesuig of iewers gehoor, dit is my lewe. Ek het dit geleef, ek het dit toegepas, dit het vir ons gewerk, en die mense met wie ek dit toegepas het, dit werk. Ek moet sê, daar is een verskil tussen om hierdie goeders vir iemand te verduidelik,
en dat hy dit gaan toepas. So ja, maar dit het positieve resultate gelever. Wilke, die enigste vraag wat ek nou vir jou het is, daar is mense reg oor die wereld wat jou boodskap gaan luister, maar hoe gaan hulle dan nou, tot, want jy gaan nie oralste kan wees om hulle te kan coach, as ek het nou so kan sê nie, hoe op 'n ander manier kan hulle dan die kursusse doen? Ja, ek is bezig om die, nummer 1 is die seminars opgeneem op die DVD, so dit is beskikbaar, en dan doen ek ook online personal financial coaching, so as iemand in Nieu-Seeland sit, bijvoorbeeld, en hy wil hoor wat ek te sê het, dan kan ons oor Zoom, een meeting reël, en ons doen het so. Ja, so ek hoef jy nie fysies te sien om die beginsels oor te dra nie, en natuurlijk ook die boek. Ek meen, natuurlijk, ja. Ja, ek kan my boek sit en lees by die huis. En, ja. En jou boek ja. Is beskikbaar op jou webtuiste en op jou Facebook page? Yes, ja, ek kan my, op Facebook, jy kan maar soontoe gaan en al die links is daar, maar ek het 'n website, jy kan hom daar koop, of my direct contact, en dan kan ek jou help, ja. Ja, toe jy nou sê van iemand in Nieu-Seeland, miskien koop jy nog vir jou vliegtuigkaartjie dat jy hulle kan persoonlik gaan sien. Ja, verseker, amen. Ek hou van daai. Ja, nou, Wilke, uit jou ondervinding uit, wat 'n motiverende woord het jy vir die kykers vandag? Ek dink, 'n groot ding is, ek het toe my besigheid gevou het, my identiteit was gekoppel aan my inkomste. Ek het gevoel dat ek is 'n entrepreneur, ek is 'n sakeman. En toe dit die dag weg is, toe besef ek, maar ek het my identiteit gekoppel aan iets verkeerds. Dit het my laat besef dat 'n besigheid, 'n inkomste, 'n werk, 'n salaris, is nie jou bron nie. Vooral nou die tyd waar die hele wereld gegaan het, mense verloor inkomste en die mense raak depressief en moeg en moedeloos, hulle weet nie hoe hulle uit dit gaan kom nie. Maar ek wonder of hulle nie hulle hoop in die verkeerde goed gesit het nie. Ja. En ek het 'n belangrike les geleer, en dit is dat een werk, een besigheid, een inkomste, salaris, dit is nie jou bron nie, dit is slegs een stroom van jou bron. So, strome gaan opdrug, strome gaan kom en gaan, maar die bron is onveranderbaar. Absoluut. En as jy hoop in die bron is, dan is jy hoop. Absoluut, ja. Wow, dit is fantasties, en ek is mal oor die woord, want ek vat het vir myself ook. Wilke, wil jy vir ons afsluit met gebed vir iemand wat die hoop nodig het, en net die wysheid nodig het? Ja, seker. Hoe sluit die oor? Here, dankie dat ons by mekaar kan wees. Dankie eerstens vir die woord. Dit is die waarheid. En die woord sê, dit is die waarheid wat ons vry maak. Here, ons is vast in skuld. Ons sukkel, ons hoop is in verkeerde dinge. Ons is lief vir u, maar baie keer sukkel ons. Gee ons asseblief die wysheid, Here. Gee ons die wysheid om te weet wat u van ons wil hê, wat finansies betref. En ook die vermoë of die wil, die krag om dit deur te voer. Dit is moeilik om in 'n materialistiese wêreld te leef, maar toch in 'n geestelike wêreld. Here, gee net vir ons die wysheid en help ons. In Jesus naam, amen. Amen. Wilke, baie dankie. Dankie dat jy jou ondervinding en jou getuienis gedeel het en dat jy bereid is om te vertaal wat in jou boek aangaan en dit wat die Here vir jou gegee het. En dit is belangrike beginsels wat in ons lewe kan toegepas word vir elke ene wat na hierdie boodskap luister. Ek bemoedig julle vandag om regtig met Wilke in kontak te kom. Sy besonderhede gaan op die skerm verskyn en kry sy boek. As julle vandag voel, julle moet uit skuldheid kom, julle kan nie meer nie, kry sy boek en pas daai beginsels toe in julle lewe en julle gaan 'n verskil sien. Dankie Wilke vir jou tyd en jou bereidwilligheid. Baie dankie, ek waardeer. Ek wil net ook bysê dat dit is seker nou nie die beste boek wat geskryf is ooit nie, maar dit sal verskriklik baie vir my beteken as elke in Suid-Afrika 'n kopie koop. Dis hy. Nee, ek spot, dankie vir julle, ek waardeer. Dankie Wilke. Baie dankie dat julle deel was van hierdie getuienis, maar voordat ons nou eers gaan baie sê Wilke, het ek vir jou 'n beker van die getuienis. Net om vir jou te sê baie dankie dat jy jou getuienis gedeel het en dat jy nooit sal ophou om die woord van die Here te verkondig nie en altyd te luister wat hy vir jou sê en dit wat op jou hart lê vir jou volgende boeke, dat jy dit sal doen, want jy bring hoop deur jou getuienis, deur jou gehoorsaamheid. Kan jy nie ophou nie. Ek waardeer baie, dankie. So elke keer as jy daai boek skryf en daai lekker koffietjie uit daai beker uit drink, dan herinner jy jou net van sy goedheid. Ek waardeer. Dankie dat julle deel was van hierdie getuienis. As julle 'n gebedsversoek het, stuur vir ons 'n e-pos en ons sal vir julle intree. En die wat van die getuienis gehou het, gee vir ons 'n thumbs up en die wat nog nie gesubscribe het nie, druk daai knoppie en daai klokkie dat julle nie uitmis op die volgende getuienisse nie, maar ons gaan julle nou groet tot 'n volgende keer. Shalom.